Die boer Johan Steiger is 'n handelaar in gene. Moenie my kuier by hierdie Simmentaler boer misloop nie. Waarlik 'n wetenskap georiënteerde boer. In hierdie week se program loer ons ook in by Afgri Landboudienste. Ons gesels met SA Stamboek, sowel as met Agbus oor tendense in landbou. Dit en nog baie meer in Landbou Weekliks, saam met my Iver Price. Landbou Weekliks, in samenwerking met Afgri, jou landbouvernoot vir altyd.